eerste borgverhoor het 'n groep dames by mekaar gekom en besluit hulle gaan die geregtigheid vir Poppy, Justice for Poppy stig. Ons het met die vorige borgverhoor het ons almal saam met by mekaar gekom, daar's 'n 7000 naam petisie ingegee en vandag het ons die hele optog gehad tot hierso. Daar's 'n redelike groot probleem nie net in Brits nie, maar reg oor Suid-Afrika wat ons kinders betref. En ja, dit is lei dis nou net nie die verder nie. Ek so 4 jaar terug was dit Anthony Erasmus, 8 jaar terug was daar die kinders van Mooi Nooi en nou Poppy. So ja,